Julle, raai wat? Dis tyd vir Nuus in 'n Nutshell met julle favourite, Friskie Mariski. Soos gewoonlik, Nuus in 'n Nutshell, gesponsor deur Holle Afrika se Klapmel. Amper meer dramaties as hierdie video. Sonder om dramaties te wees, chicken, beef of fokol. Ja, julle hoor my. Ons gaan moontlik in 'n vleisskaarste in. Hear me out. Okay, kom hier. Okay. Anyways, julle, saai TLE, die boere is de moeren, okay? Foot and mouth disease is officially soos declared as 'n outbreak in KZN, okay? En die boere is kwaad want hulle het al van verlede jaar af met die minister van Agriculture en stakeholders en probeer outreach om te sê, luister hier, hierso is 'n moerse probleem op pad. Is all fun and games, rumors tot Karen Beef, okay? Gebevestig het dat daar maandag 'n case van foot and mouth disease by hulle gevind is. So Karen Beef is verantwoordelik vir 'n 100 kilogram beef, okay, per jaar. So hulle plant in Heidelberg wat 120 000 beeste het, het hulle nou confirm, was daar geval en hulle sê 2% van daardie population is infected. What the fuck? Bye bye beef patties. Hello soja. Wait, there's more. So julle, TLE en die boere meen ook dat daar iets gedoen moet word aan die inentingsproses. So apparently is daar een of ander regulations aan die gang en wat hulle sê is dat hierdie regulation raak nie die kleinskaalboer wat byvoorbeeld in 'n informal settlement 10 beeste het nie, maar die boer wat 1000 beeste en op het, kak af. Sorry vir my taal. Nee. Dit nie genoeg is nie, is daar apparently 'n ban van Brazil waar hulle nie, wat die mense dit, ek gaan julle nou sê, mechanically deboned meat mag invoer nie, okay? So die van julle wat van Vienna hou en van polony, nee, is nie verby, chommies. Het ons soos 19 000 ton van hierdie meat ingevoer per maand. Dis baie polony, julle. Jo. Laastens, julle, die debakel by Daybreak, die hoenderstorie. Laas maand was die NSPCA in die Hooggeregshof om met die mense te stop. Apparently is daar duisende kuikentjies wat nie gevoer word nie, malnutrition, abuse, you name it. Daai is 'n mesnes op sy eie. Long story short, apparently na daai hele debakel is daar iets soos 12 miljoen hoenders uit circulation. Is dit per maand? Dis baie hoenders. It's not crossing the road anymore. So op daai noot, dink julle 'n snake plant gaan 'n lekker vegetarian biltong stukkie maak? Asking for a friend? Grap net. Ha, Nuus in 'n Nutshell deur Friskie Mariski. Bye.